Ek gaan vanmôre met u praat oor 'n tema. Ek het vroeër in die week bid ek en ek sê, Here, waaroor preek ek Sondag? En wat wil u graag? En al wat die Here, ek hoor dit so duidelik soos 'n stem wat sê, speak on healing. Praat oor genesing. En weet jy wat, dat ek dink in soveel plekke het dit 'n cliché geraak en mense het net begin praat van healing asof dit iets is wat 'n goeie ding is om te noem, maar ons verwag nie eintlik dat dit moet gebeur nie. En ek gaan doen 'n bietjie research oor genesing en wat sê die woord oor genesing en dan kyk ek na artikels wat ouens geskryf het en die topic wat die meeste oor genesing aangeraak word, is genesing relevant vandag. Nou ek weet nie van u nie, maar niemand hoef my te oortuig dat God kan genees nie. Ons het in die laaste tyd in die gemeente Sondag aand is hier 'n jong man wat by die handoplegging in 'n oomblik, hy het vir my vertel na die tyd dat hoe hy 'n warmte gevoel in sy borskas kry en toe hy in die week terug gaan, toe sê die dokter hy is genees van die beginstadium van kolonkanker wat hy 'n paar weke vroeër mee gediagnoseer is. Amen. Genees die Here. 'n Paar weke terug was hier een aand, het ek 'n woord van kennis gehad en ek sê, hier is 'n man wat sy hartritmes uit ritme uit is en die stappe oop na my toe en ek bid vir hom en ek sê vir hom, kom terug met die getuienis en 2 weke later gryp hy my hier onder die tent. Hy sê, ek moes gaan vir 'n hartomleiding, ek moes stents in my hart kry. Die Here sê ek is volkome genees. Amen. God genees vandag net soveel soos wat hy in die Ou Testament, of daar waar hy saam met sy disippels beweeg het, waar hy mense genees het, net soveel wil God vandag mense genees. En as jy vanmôre hier sit, met 'n toestand in jou liggaam, wil ek vir jou sê, jy kwalifiseer vir 'n deurbraak. Hoor gou mooi, ek het vir jou 'n video gewys, hy sê, en toe hy van die berg af kom, het 'n groot menigte hom gevolg, en daar het 'n malaatse man gekom, en voor hom neergeval en gesê, as dit u wil is, kan u my reinig. Daarop steek Jesus sy hand uit en raak hom aan en sê, ek wil word gereinig. Come on. You need to tell someone, God says, I am willing. Ek wil jou genees, ek wil jou aanraak. Jy moet vanmôre 'n paradigma skuif, jy moet 'n persepsie skuif, om te sê dat hierdie siekte toestand is maar deel van my lot, dis nie deel van jou lot nie. Dis nie deel van jou DNA nie. Dis 'n leuen van die duiwel en God wil jou aanraak vanmôre. Die Here wil jou volkome genees vanmôre. Dit is sy wil dat jy genees sal word. Vanmôre moet jy vir jouself die vraag vra, wil ek genees word? Ek vra jou vanmôre, is dit jou hart, is dit jou passie, is dit jou begeerte vanmôre dat God jou sal aanraak? Nou iets wat vir my baie interessant is dat daar gebeur iets op die kruis wat ek en jy vanmôre in konteks vir onsself moet plaas. Hoor gou mooi hoe sê hierdie, hy sê, the atonement of Jesus on the cross. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. So hy wat geen sonde gehad het nie, vat alle sonde op hom, sodat ek en jy nie die prys van sonde hoef te betaal nie, maar hy wat onskuldig is, betaal die prys. Nou, die atonement on the cross, die versoening op die kruis, bewerkstellig vir jou en my iets vanmôre. What is the atonement? As used in scriptures, to atone, it is to suffer the penalty for sin, thereby removing the effects of the sin from the repentant sinner and allowing him or her to be reconciled with God. So wat beteken hierdie versoening vir my en jou vanmôre? Versoening vir jou en my beteken vanmôre dat Jesus het 'n deur oopgemaak waar daar nie 'n deur was nie, sodat ek en jy versoen kan word met die Vader deur dit wat Jesus gedoen het. So vanmôre die eerste ding wat ek vir jou wil sê is, jy kwalifiseer vir 'n wonderwerk. Jy kwalifiseer vir 'n deurbraak. Jy kwalifiseer vir daai plan en destiny wat God vir jou instoor het vanmôre op grond van wat hy op die kruis gedoen het. So dit gaan nie oor wat jy gedoen het nie. Baie van ons dink ek moet die Bybel agteruit in Hebreëus kan opsê voordat God my kan gebruik. Dis nie hoe dit werk nie. God has already prepared the platform. Jesus is die enigste persoon wat in staat was om hierdie deur vir jou en my oop te maak. Jesus se kruisdood is die enigste persoon, of Jesus op die kruis is die enigste persoon wat dit moontlik maak, wat dit kon doen, sodat ek en jy vandag genesing kan ontvang. Het jy geweet dat dokters
kan slegs vir jou doen wat mediese hulle toelaat. Jy weet, 'n dokter kan so goed geleerd wees soos wat hy wil. If he doesn't have the medicine to resolve the problem, he can't do anything for you. Maar dit werk nie met Jesus so nie. Jesus spreek 'n woord en genesing vind plaas. Jesus spreek 'n woord en kanker genees. Jesus spreek 'n woord en 'n hartkondisie verander. Jesus spreek 'n woord en dowe ore gaan oop. En vanmôre is ek hier om vir jou te sê dat hier's vir jou 'n platform vanmôre om te besef dat God wil jou vrymaak. Hy wil jou eerstens wil hy jou siel red en hy wil jou vrymaak. Hoor gou mooi, die woord bekering, the word salvation in the New Testament comes from the Greek word soteria, which means wholeness and healing, both physical and spiritual. Beide is vir God belangrik. God wil jou nie net geestelik, hy wil jou nie net fisies genees nie, hy wil jou ook geestelik genees. En beide is vir hom belangrik. Dis interessant dat genesing en bekering in dieselfde asem gebruik word. Genesing is deel van dit wat God vir jou instoor het toe hy jou siel red. Ek deel vanoggend met die span van hierdie Ierse, an Irish man was on hy was op hierdie een of ander eiland, was hy vasgevang en hy wil ontvlug hier uit en hy besluit hy gaan vir hom 'n bootkaartjie koop, maar hy gaan maande moet spaar om hierdie kaartjie te koop. En hy spaar en een oggend besef hy, maar hy het genoeg geld om hierdie kaartjie te betaal, maar hy het nie geld vir kos nie. En is 'n paar weke lange rit wat hy moet vat, en hy maak vir hom beskuit en water bymekaar wat hy op die boot vat. En so 3-4 dae in die reis in, kom die kaptein en hy sien, hier sit die man op die dek van die boot en hy eet sy beskuit en sy water en hy sê vir hom, what are you doing? Hy sê, it's the only meal, I couldn't afford any of the meal, so I had to bring the rusk and water, it's all I could bring. En die kaptein sê vir hom, did you not know that all your meals are included in your ticket? Ek wil vir jou sê, dat jy besef toe jy tot bekering kom, was al die ander ook ingesluit. Genesing is ingesluit, deurbraak is ingesluit, geluk is ingesluit, hoop is ingesluit, geloof is ingesluit. Al hierdie is ingesluit in dit wat God vir jou gegee het, toe jy 'n besluit gemaak het vir Jesus op die kruis. Come on. So why do we still suffer, not taking what is due to us? Baie van ons dink om 'n kind van die Here te wees, I have to suffer. I have to, weet, hoe hartseerder ek is, of hoe slegter het met my gaan, hoe dieper kind van God is ek nou. Come on. Ek wil net weet, waar lees jy dit in die Bybel? Waar lees jy dit in die Bybel, that you have to suffer, to be like a suffering servant? Nou, ons moet 'n uitverkope, wedergebore, bloedgewaste, identiteitgevulde kinders van God word. Genesing is vir ons beskore. As jy vanmôre hier sit met 'n siekte toestand in jou liggaam, wil ek vir jou sê dat Jesus is hier om jou vry te maak. Ons het vanmôre daai lied gesing oor die name van God, Jehovah Nisi, Jehovah Shalom, Jehovah Rapha. Jehovah Rapha beteken the God that healeth. Nou het jy geweet dat in die Ou Testament veral het hulle mense name gegee op grond van wat hulle trade was, wat hulle gedoen het. So as jy hoor van die familie Smith, it's originated from the blacksmiths. So almal wat blacksmiths hulle het hulle genoem the Smiths. En eventually het dit van hulle geword. And Jehovah Rapha, the God that healeth, is then that not what God is doing? As hy dan genoem word, die God wat genees, is dit nie juis wat hy vanmôre vir jou wil doen nie? Is dit nie vanmôre wat hy juis in ons midde wil verlos maak om te sê, maar vertrou my vir die volle pakket, vertrou my vir die volle vrymaking, come on. Ek het tog 'n Pinksterkerk hierdie. Nou hoe gaan ek hierdie genesing my eie maak? Hoe gaan ek hierdie vrymaking my eie maak vanmôre? En die eerste een wat ek vir jou wil sê, wat jy vanmôre moet doen, ek gaan vir jou 'n paar stappe gee wat jou gaan help om in daai genesing in te stap. Kan ek sien, wie van julle wat vanmôre hier sit, het genesing nodig? Steek gou op jou hand. Amen. Dis fisiese genesing. Kan ek vra, wie van julle wat hier vanmôre sit, het emosionele genesing nodig? Wie het vanmôre nodig om vry te kom? Wie het vanmôre nodig om 'n paradigma skuif te maak? Wie het vanmôre nodig om in sy binneste weet te ervaar, maar ek is wie God sê ek is? En ek gaan vir jou 'n paar stappe gee wat jou vanmôre gaan help om daarby uit te kom. Jakobus 4 vers 7 tot 10 sê, therefore submit to God,
Resist the devil, and he will flee from you. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lament and mourn and weep. Let your laughter be turned into mourning, and let your joy to gloom. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. Dit is God se wil dat ek en jy genees sal word. Jy moet môre verstaan. Hy sê, submit yourself. Hy sê, onderwerp jou. Nou, baie van ons wil onsself net onder wet en reëls en regulasies onderwerp. Maar kan ek jou vanmôre vra, don't you want to allow God to love you this morning? Het jy al agtergekom, waar iemand jou lief het, verander die hele ballgame. Ons het 'n klein dogter. As enige van die groter kleinkinders op die bank spring, het hulle moeilikheid. Maar party kom weg met moord. Why? Because we've got a natural love. We have a love for all of them, but I just want to show you that God is not out to kill, steal, and destroy. That's the devil's plan. God's purpose and plan is to love you to the full, to touch your life, to touch your heart, to heal your body, to heal your mind. En vanmôre wil ek vir jou sê, die eerste stap wat jy sal moet deurgaan, is om te sê, allow God to love you. As much as it is God's will and desire to heal such things as unconfessed sin, disobedient, unbelief, unforgiveness towards others, and hinder your reception of healing. Kan ek vir jou sê, dat daar sekere goed in jou lewe, as jy nie submit, as jy nie jouself onderwerp aan die wil van God en die woord van God nie, dat hierdie goed gaan 'n natuurlike impak op jou lewe hê. Dit skep 'n kontrak vir die duiwel. It gives the devil a legal mandate to destroy your life. En as ek vanmôre hier sit en ek het 'n toestand in my lewe, dan moet ek myself die vraag dalk vra. Het ek onbeleide sonde? Jy sien, want sonde is 'n oop deur vir siekte. Is ek ongehoorsaam? Het ek ongeloof? Het ek onvergewensgesindheid? Kan ek vir julle sê, onvergewensgesindheid is volgens my, en moenie 'n teologie daarvan maak nie, een van die sterkste strategieë van die duiwel om siektetoestand in mense se lewens los te maak. Ek het al hoeveel keer in 'n altaarkol, dat ek by mense gekom en hulle hierdie siekte of hierdie siekte, en dan sal die Here vir my woord van kennis gee, en ek sal sê, is daar hierdie persoon of hierdie persoon wat jy moet vergewe, en dan sê ek, bid hierdie gebed van vergifnis, en as hulle dit klaar gebid het, en ek vra vir die persoon, toets jouself as hy volkome genees. Nou ek vra jou vanmôre, is daar moontlik van hierdie goed in jou lewe, wat jy vanmôre sal moet jou knie voorbuig, en vir die Here sê, Here, maar kom help my. In some instances, that could actually be the origin, the original cause of your illness. Party van ons sit vanmôre hier en ons suffer op 'n gedeelte en ons sukkel, ons weet nie hoekom nie, en dan sê die Here, maar doen net 'n bietjie introspeksie in jou hart. En vanmôre wil ek vir jou vra, hoe ver gaan jy toelaat dat die duiwel in jou lewe gaan voordat jy God gaan vertrou vir jou deurbraak? Hoe ver gaan jy toelaat? Watter prys gaan jy betaal? Wat is jy bereid om prys te gee? Omdat jy nie die boldness wil vat om vry te kom van dit wat God wil doen nie. As vanmôre 'n deurbraak vir jou instoor, daar's vanmôre vir jou 'n plek van genesing, daar's vanmôre vir jou 'n oomblik in die teenwoordigheid van God, waar hy alles in 'n oogwink kan verander. Ek het al hoeveel keer gesien, waar mense in een oomblik in 'n aanraking van God kom, en hulle lewens so radikaal verander, dat mense nie met hulle kan huishou nie. Come on. Kan jy verstaan as jy hier uitstap vanmôre, wat se getuienis het jy? Gisteroggend by die Power Hour staan 'n man hier voor, en hy kom en hy sê, ek is vir 3 dekades al 'n heroïne verslaafde. Hy sê, ek is 17 dae skoon. Ek sien al die ouens wat iets weet van drug abuse sê onmiddellik, dis niks nie. 17 dae is niks nie. Maar hierdie ou sê, in my heroïne verslawing het ek 'n dogtertjie gekry. Is 'n dogtertjie gebore, en ek het haar kinderkerk toe gebring. Hy sê, en ons sedertdien kan ons nie wegbly nie. Hy sê, ek loop verby die dealers in Sunnyside, en ek het nie 'n begeerte om enige drugs te koop nie. Verstaan nie, in 'n oogwink verander God iemand se destiny. Nou weet jy wat, ons het hom onmiddellik aan een van ons ouens wat spesialiseer in drug abuse gekoppel en gesê, stap met hierdie man 'n pad, want ons weet die duiwel is uit om te kry. Maar kan ek vir jou sê, in 'n oogwink
kan God jou lewe verander. In 'n oogwink kan God jou liggaam aanraak. In 'n oogwink kan God jou 'n getuienis maak vir 'n verlore gaande wêreld. So ek en jy moet net eenvoudig vanmôre besluit that we are going to take the first step so that God can love us and heal us and restore us and change us. Jou emosionele toestand waarin jy vanmôre is. Ja, die wêreld sê ons moet realisties wees rondom. Kom ons gebruik bipolêr of depressie en daai. Moet ons realisties wees oor dit. Verseker moet ons realisties wees. Daar is van hierdie kondisies wat 'n chemiese wanbalans is. Daar is van hierdie kondisies wat met medikasie hanteer word. Maar kan ek vir jou sê, God is the founder of that same medicine. God is the founder of that person en die Here het daai persoon gehelp om jou te bring. Maar kan ek vir jou vanmôre sê, ek hoef nie afhanklik van 'n diagnose te wees nie. Ek hoef nie afhanklik van iemand anders se geïntellektuele prognose oor my te wees nie. Ek kan vanmôre sê, ten spyte van wat die wêreld sê, ten spyte van wat statistiek sê, ek is uitgekoop. Jesus het 'n prys vir my op die kruis betaal en sy bloed het voorsiening gemaak vir my situasie. Ek wil vir jou vanmôre sê, as jy dit kan snap en jy kan jouself aan God onderwerp, kan die Here jou vanmôre in 'n oogwink vrymaak. Die volgende stap wat ons moet gaan, it's to pray in faith. I say, therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Man, ons maak die Bybel te ingewikkeld. Hoor mooi wat sê Markus 11. Hy sê, therefore I say to you, whatever things you ask when you pray. Het jy al gebid en gesê, Here, maar raak my aan? Het jy gebid met 'n verwagting? Het jy gebid en geglo dat as die Here sê, as sy woord sê dat hy genees, dat dit ook vir my beskore is? Ek hoor hoeveel keer wat mense net sê, ja, maar pastoor, ek is maar geroep om te suffer. Jy onthou vir Tannie Stinie, ag, waarom moet ek so suffer? Onthou julle dit? As jy nou gelag het nie, was jy nog nie daai tyd gebore nie. Weet jy hoekom moet ek so suffer nie? Maar dis presies wat ek en jy as kind van God doen. Ons weet nie hoekom moet ons so suffer nie. Can I tell you why you don't know? It's because you don't know what jy weet nie wat die oplossing is nie. Die oplossing is dan, en glo net wat die woord sê. Hy sê, therefore, I say to you, whatever things you ask in prayer, believe that you receive them and you will have them. Sê vir die ou langs jou, jy sal dit kry. Daar's 'n deurbraak vir jou vanmôre. Nie net op genesing nie net op wedergeboorte nie. Daar's 'n genesing vir elke situasie in hierdie plek vanmôre en ek en jy moet nou bid en glo dat hy gaan genees. Bid en glo dat hy gaan deurbreek. Jy het vanmôre nodig om te verstaan dat dit is God se wil. Het jy mooi gehoor in daai klip wat ek gespeel het? Toe sê hy, Lord, if it's your will, heal me. En toe antwoord Jesus om en sê, I am willing. 11 keer in die Nuwe Testament kom mense na Jesus toe en vra, genees my, en al 11 keer genees hy hulle. What makes you different? Wat maak jou minder werd as 'n melaatse wat Jesus op 'n bergpaadjie ontmoet het? Wat maak jou minder as Jesus as 'n man 'n vrou wat kom en net die soem van sy kleed aanraak? Wat maak jou minder as dit vanmôre? Die duiwel wil vir jou sê, jy is nie goed genoeg nie. Die duiwel wil vir jou sê, jou verlede tel jou teen jou. Maar God wil jou vry maak vanmôre. Die Here wil jou aanraak en hy wil jou hart genees. Daar's vanmôre 'n deurbraak vir jou in stoor en die enigste iets wat dit van jou kan steel, is jy wat sê, maar ek is nie goed genoeg nie. Sit gou jou hand op jou bord en sê, ek kwalifiseer. Besef jy dat daai toestand in jou liggaam skop nou 4 voete vas? En die duiwel kom met allerlei gedagtes en verskonings en hy kom, ek het so rukkie terug, toe praat ek oor die man van die bad van Bethesda. En ons het almal daai verhaal gehoor van hoe die mense daar sit en elke keer dan kom roer die engel die water en dan kry net een ou genesing. En Jesus sê vir hom, staan op, vat jou bed en loop. Ek wonder net, vir hoe lank daarna het mense nog steeds by die bad van Bethesda gaan sit? Come on. Die Here het lankal die water vir jou lewe geroer. Hy het lankal die water rondom jou situasie geroer. Hy het lankal 'n woord in sy hart om oor jou te spreek. Al wat hy van jou verwag is, to submit yourself, pray in faith, and allow God to love you, and God can release you from that situation. Wat is die volgende stap? Call on the church elders. Nou, baie kere
is dit asof ons weet hierdie goed, maar ons pas dit nie toe nie. Ek het vir jare lank, ons is net in bediening gekom, waar die Here al gesê het, dat hy het 'n gawe van genesing oor ons gesit. En vir jare lank het ons net nooit vir siekes gebid nie. Is dit fear of failure, is dit disbelief, wat ook al, jy kan dit nie verduidelik nie, maar een oggend herinner die Here my net, en hy sê, het ek nie gesê dat ek het gawe van genesing oor jou geplaas nie. En van daar af seker by elke plek waar ons kom. Ons was nou in Klerkop waar die Here 'n vrou se gehoor fenomenaal haar gehoor herstel. Mense van siektekondisies fenomenaal herstel. Gaan dit oor ons? Nee, het gaan oor that God says the elders shall lay hand on the sick and they will recover. Come on. Het jy geweet jy kan hande op siekes lê en hulle sal genees word? As jy vanmôre hier sit en jy het 'n toestand in jou liggaam, dan moet jy besef dat daar is vir jou 'n geleentheid om vanmôre vry te kom. Is anyone among you sick? Let him call for the elders of the church and let them pray over him. Anoint him with oil in the name of the Lord, and the prayer of faith will save the sick. And the Lord will raise him, and if he has committed sins, he will be forgiven. So ek wil vir jou vanmôre sê, God wil jou vrymaak van sonde, God wil jou liggaam aanraak, God wil iets binne in jou aktiveer, God wil destiny in jou losmaak. Ons was vanoggend so gebless met ons Growth Track 4 groep, wat daar sit, en soos wat ons praat en jy die mense se respons sien jy net hoe destiny hier voor jou oë ontvou. Man, kom ons gee 'n bietjie daai mense 'n hande klap, wat vanmôre daar gesit het. Man, God's got a calling. God's got a calling upon each and every one of us. En ek wil jou vanmôre sê, hy gaan die leuen gebruik om jou terug te hou. Hy sal siekte gebruik om jou terug te hou. Maar jy kan vanmôre, kan jy vry wees. En God gaan jou oprig. So let's call on the elders of the church. En as ons vanmôre 'n altaar call maak, om te sê ons gaan bid vir siek mense, weet jy wat, dan is jou oomblik hier. You have to take it in faith, believe in the love of God, believe in the power of healing, en sien hoe God jou vanmôre vrymaak. Iets moet so 'n bietjie in jou geloof stuur nou. In hierdie oomblik moet iets hier binne in jou gebeur. Ek gaan vir Natasha hulle vra om vir my te kom speel, want vanmôre glo ek die Here het 'n afspraak met jou. Sit gou so jou vinger op jou bors en sê, ons het 'n afspraak, Here. Ek so bly julle is opgewonde oor daai afspraak. Ek het 'n afspraak, Here. Come on. Jy moet dit met oortuiging vat vanmôre, jy moet dit met oortuiging in jou eie maak, en jy moet vanoggend met oortuiging vir jouself sê, dat ek kwalifiseer vir hierdie deurbraak. Keep believing. Jy moet vanmôre aanhou glo. Jy moet vanmôre weet dat die Here is nie net, hy is nie net hier om jou buurman te red nie, hy is hier om jou ook te red, hy is hier om jou aan te raak. The Greek word for a dull heart is neutros, which is taken from the root meaning illegitimate child. Nou ek wil vanmôre vir jou sê dat ons kan nie met 'n dull hart, ons kan nie met 'n besoedelde hart voor die Here sit vanmôre nie. Jy kan nie. Jy kan nie toelaat. Ry nou. Die Here sê vanmôre, my seun, ek klop aan jou hart se deur. En vir jare lank het mense by jou gesteel, en vir jare lank het mense jou geroof, en vir jare lank het die wêreld jou identiteit probeer steel. Hy sê, maar vanmôre roep ek jou. Gaan skryf hierdie in jou Bybel neer, ek roep jou vanmôre vir deurbraak, vir impak. Hy sê, van hierdie oomblik af, as jy my woord glo, gaan ek vir jou platform skep, sal ek vir jou in plekke invat waar ander nie sal gaan nie. Ek sal jou die gebrokenis van die gebrokes op jou pad stuur, en God sê, sien wat ek deur jou gaan doen. Man, jy sit soveel destiny vanmôre in hierdie plek, wat vasgevang is in die leuen van die duiwel, te sê, jy is nie goed genoeg nie. Jy compare jouself met ander, en jy dink, ek sal nooit so kan wees nie, ek sal nooit so kan wees nie. You can't imitate something, because you'll stay in imitation. Ek wil vir jou vanmôre sê, dat jy kan nie toelaat, laat die duiwel langer, 'n dull hart, 'n vasgevange hart, 'n gebroke hart, 'n versteurde hart, 'n confused hart. Jy het dit nie langer nie, want dit is nie jy nie. Ons kan nie daai dull hart hou nie, want dit beteken it's like an illegitimate child. 'n Buiteegtelike kind. Besef jy, jy's nie 'n buiteegtelike kind in hierdie verhouding nie.
When it comes to God, you are born with destiny. You are born in royalty. Jy's 'n mede-erfgenaam in Christus. Jy gaan heers in hemelse plekke. God's got so much belief in you that He will allow you to rule together with Him. Maar jy sien, die duiwel laat jou voel, jy's 'n illegitimate child. Jy's 'n bywoner in die koninkryk van God. Jy's 'n weeskind. Wat eet weeskinders? Hulle eet wat vir hulle gegee word om te eet. Ek onthou in ons huis, dan as die seuns daar inkom, nou nog, as hulle 'n yskas oopmaak, hulle maak hom weer toe en jy maak hom oop en sluk 'n vakuum jou in, want daar's niks in die yskas oor nie. Because they have ownership. Hulle het eienaarskap, hulle vat wat hulle sin is, because it belongs to them, and no regret, en hulle hoef nie te please and explain nie. And I want to tell you this morning that God says you are not an illegitimate child, you are born into royalty. A priesthood, come on. Jy is vry vanmôre. Jy's 'n gesalfde van die Here. Daar's destiny in jou opgesluit wat nasies sal skud. Hoor gou mooi. The implication that we don't see ourselves as a child of illegitimacy, but as a child of intimacy that keeps our relationship passionate with God. Sien, as jy vanmôre verstaan dat jy nie 'n buite-egtelike kind is nie, sal dit jou nie die teenwoordigheid langer van God uithou nie. It will create a relationship of intimacy. Keep on believing. Keep on believing that God's going to have a breakthrough for you. So don't allow your hearts to grow dull or lose your enthusiasm, but follow the example of those fully received what God has promised because of their strong faith, patience and endurance. Jy kan nie langer met 'n dal hart rondloop nie. Jy kan nie langer vasgevang word in die leuen van die duiwel nie. Surely ye have borne and griefs and carried our sorrows, yet we did esteem he stricken, smitten of God and afflicted. But he who was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, he was, of our peace upon him, and with stripes we are healed. Ek wil vir jou sê, deur sy wonde is daar vir my en jou genesing vanmôre. Deur sy kruisdood is daar vir my en jou vrymaking. Die Afrikaans sê, tog het hy ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as die een wat gestraf word deur God, geslaan en gepynig word. Oor ons oortredinge is hy deurboor en oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat hy vir ons in vrede moes bring, was op hom en deur sy wonde is daar vir my en jou nou genesing. Ek sal vanmôre vir jou sê, dit maak nie saak op watter slegte plek jy vanmôre is nie, hoe jou geestelike toestand lyk nie. God is vanmôre hier om jou liggaam aan te raak. Die Here is vanmôre hier om vir jou 'n deurbraak te gee. Daar's genesing vir jou op die kruis vanmôre. Daar's genesing deur die bloed van Jesus om elke persoon in hierdie plek vry te maak.